Ek dink daar was nog altyd angs. Ja, ek kan nie regtig aan my lewe dink sonder dit nie. Niks pas meer nie, niks sit lekker nie. My mom forced me to be here. She says it'll help me. Verdomde melk. As ek net die verdomde melk onthou het. I said, ek verstaan waarmee jy besig is, maar ek het hier nie.